Dis my voorreg om te kan gesels met Maritjie Lop. Maritjie, baie hartlik welkom by ons program. Vertel my meer van jouself, waar jy bly en wat jy doen. Hallo Margaret, baie dankie vir die geleentheid. Ek is Maritjie Lop van Gamtoos Riviermond in die Oos-Kaap. My depot is Jeffreys Bay, wat ongeveer so 15 kilometer van my af is. En dan bestuur ek ook die pakhuis vir die Oos-Kaap en die tuinroute. Ek het 16 agente wat by my aankoop. Verder is ek 'n vrou vir my man, 'n ma vir 3 kinders. Ek het 2 kleinkinders. Ek gaan nie sê hoeveel honde ek het nie, maar ek het baie honde. En dan het ek 'n reuse Maine Coon kat. Maritjie, ek het daai katte nog net op foto's gesien. Dit voel vir my gaan jou so van agteraf bespring, so ek sal maar reg rondom hom loop. Wat is vir jou as mens belangrik? Familie is vir my baie belangrik in die lewe. So ook is selfsorg, om altyd te help waar jy kan, sagte woorde. Ek weet Peer sê altyd sagte woorde, om nie kwaad te raak vir mense onnodig nie. En dan natuurlik vir my is dit ook baie belangrik om te groei. Ek sê altyd, as jy lees, kan jy presteer. So dit is een van die goed wat vir my ongelooflik belangrik is, om aanhou leer die heel tyd. Ons word soveel geleenthede gegee en ons kry al hierdie informatie van Peer af, en daarom voel ek dit is belangrik om in te gaan en te leer en die kennis op te doen, sodat jy waarde kan heg aan ander mense se lewens. Ek het 'n mentor gehad lank terug wat altyd gesê het, ons almal gaan dood. Dit is nou 'n feit. En hy het altyd gesê, hoe wil jy doodgaan? Wil jy vol doodgaan of wil jy leeg doodgaan? Jy dien nie 'n doel as jy vol doodgaan nie. Wanneer jy nie meer daar is die dag nie, moet jy iets nalaat, en daai iets vir my is om leeg dood te gaan. Sjoe, dis baie mooi gesê. Met ander woorde, jy het alles gegee wat jy kon gee terwyl jy op aarde was. Dis regtig baie mooi gesê. Maar ek ken nou binne in hierdie leeg word proses van jouself. Waar sien jy jouself oor 5 jaar van nou af? My doelwit is in die volgende 5 jaar om kennis oor te dra soveel as moontlik. Dit is ook om hierdie Ooskaap te groei, want die Ooskaap lê ongelooflik wyd en ons het nie naastenby die agente wat ons nog kan bysit om hierdie besigheid te groei nie. Dieselfde met die tuinroete. Ons kan nog steeds daai area ongelooflik groei. En dan natuurlik wil ek my Jeffreys Bay agentskap, ek wil groei, ek wil hê die mense moet weet van Maritjie, van Peer se produkte en van die verskil wat ons kan maak met die produkte. Die Jeffreys Bay omgewing is nogal redelik senior burgers, en in daai area, en bless their souls, maar hulle glo ongelooflik in dokters. Hulle hardloop die hele tyd dokters toe met die geringste dingetjie. En ek wil op 'n punt kom waar ek kan vir mense leer van Peer se produkte, dat hulle besef dat daar is 'n natuurlike alternatief. En dit is gaan nie alles net oor die dokter se chemiese pille nie. Ja, Maritjie, dis baie waar wat jy sê, en ek dink dit het baie te doen met die manier waarop ons groot geword het. My ma sou nooit vir my gesê het, ek moet gou in 'n bosie gaan kou as my kop seer is nie. Sy het vir my Disprin of 'n Espro gegee of so iets wat ons daai tyd gehad het. Dan, Maritjie, wil ek jou baie privaat vraag vra. Vertel vir ons iets van jouself wat niemand van weet nie. Margaret, ek hou niks van uiterstes nie. Ek dit nie te warm wees nie, en dit nie te koud wees nie. Ek is, my ma het altyd gesê, ek is femies. Dinge moet net lekker wees vir my, anders is ek nie lekker myself nie. En dan die ander ding natuurlik, ek is nie 'n grys area mens nie. Dit het my seker al in die moeilikheid gekry, ek glo dit het. Maar ek is, 'n ding is wit, of 'n ding is swart. Ek hou nie van daai middelweg nie. Jy doen 'n ding reg, of jy doen vir hom verkeerd. Haas nie vir my half measures nie. Wat is jou sterkste eienskap volgens jouself? Margaret, ek sal sê dit is verbintenis, of soos die Engelse woord
druk het net vir my so klein bietjie beter uit commitment. Daar's vir my 'n redelike groot verskil tussen om betrokke te wees en om committed te wees. As jy betrokke is by 'n ding, is dit wonderlik, maar niks hang daarvan af nie. Niks hang af van jou betrokkenheid nie. Maar as jy committed is aan iets, dan beteken dit jy is al die pad in. En ek dink dit is ongelooflik belangrik in wat ons doen, dat ons totaal en al committed is. En ek glo dat my kliënte en my depots sal kan getuig dat ek is heeltemal committed met hierdie besigheid. Dankie Maritje. Ja, kyk, as 'n mens mos 'n ding met passie doen, dan doen jy dit mos nou sommer met lekker kry, klaar kry en dit gee vir jou baie baie vreugde. Hoe het jou besigheid begin, Maritje, en waar staan dit nou? Jessie Margaret, dit het klein begin. So 3.5 jaar gelede het ons uitgetrek na Gamtoos Riviermond toe om bietjie rustig te kom raak. En toe is dit heeltemal te rustig vir my. Ek het besef, o nee, jene, dit gaan nie vir my werk nie. Kyk, ek het begin om self peerse produkte te gebruik vir my leaky gut. En op daai stadium het peer nog net skoonmaakmiddels gehad. En jy het 'n pakket aangekoop wat hulle 'n starter pack genoem het. En ek het begin in Jeffreys Bay met nie 'n enkele kliënt nie. Nie een nie. En ek moes daai area bou. Ek het miskien eenmal 'n week het ek gaan ietsie aflewer vir iemand, 'n pakkie urine freshener of 'n botteltjie blommetjie mix of so iets. Weet jy, en ek lewer nou 2 maal 'n week af. Ek lewer Dinsdae af, ek lewer Donderdae af en my area groei. So dit het regtig net gegroei van krag tot krag en toe het die geleentheid oor my pad gekom om die pakhuis te begin. En daar weer eens het ek begin met amper geen depots nie en ek het my pakhuis het ek gegroei dat ek nou al 16 depots het wat by my aankoop. So ja, dit is maar dit was in die begin was dit het was taaf. Maar nou is ek so besig dat ek party daar nie weet waar ek gaan ek al die hande vanaand kry nie. Ek het eintlik in verlede week het ek gesê ek gaan ten minste eenmal 'n week iemand moet kry om my te kom help met al hierdie pligte van die pakhuis se kant af. Want dit raak nogal besig, hoor, en ek voel so geseend. Ja, so aanhouer wen en jy moet net altyd gaan net elke dag vorentoe. Een kliënt by dat jy moet dit celebrate. Jy moet elke nuwe kliënt wat bykom, moet jy voor so dankbaar wees en jy moet na hulle kyk, dan praat hulle. Hulle praat onder mekaar. So dit is vir my ook baie belangrik om aan te hou groei. Dankie Maritje. Fokus jy op 'n spesifieke produk of 'n spesifieke mark of bedien jy alles en almal met alles wat peer na ons kant toe kan gooi? Nee Margaret, ek fokus glad nie op 'n spesifieke produk nie of net sekere produkte nie. Dis vir my belangrik dat die kliënte al ons produkte ken. So ek gebruik daai brosjure van ons en ek stuur dit uit na my kliënte toe en as daar dan navraag is oor 'n sekere produk, dan sal ek vir hulle meer inligting gee en vertel hoe die produk werk. Kennis is mag. Jy moet jou produkte ken en ek glo jy moet oor die hele spektrum kan verkoop, nie net sekere goed waarin jy glo of wat jy al gebruik het nie. En is ook belangrik dat jy die goed uitprobeer sodat jy vir mense kan sê en nie net sê o, dit help vir dit en dit nie, maar dat jy kan sê ek het dit al gebruik en dit het vir my gewerk. Dis baie waar, Maritje, mense moet jou produkte ken. Maar kan ek jou ook vra, wat dink jy as jou vriende moet sê, waaraan moet Maritje werk? Wat sal hulle sê is dit? Ek kry dit nogal warm onder die kraag omdat ek 'n people's pleaser is. Ek sukkel om vir mense nee te sê. Wat partykeer 'n bietjie aan 'n mens tap. Maar ja, dit is definitief iets waaroor vriende en familie my al aangespreek het en gesê het leer net om nee te sê. Maar ja, dit is nie altyd so maklik nie, maar 'n mens werk daaraan. Jy moet jou boundaries ken. So dit is belangrik om 'n bietjie vir jouself tyd te maak, na jouself te kyk en jy kan dit nie doen as jy altyd ja sê nie.
Ai Marieke, ek verstaan daai en baie baie goed. By watter projekte in jou omgewing is jy betrokke? Op die stadium sal ek sê my grootste projek is om moderator op Peer se blad te wees. Dit verg ongelooflik baie tyd. Maar in die omgewing waar ek woon, help ek altyd. Ek is altyd bereid om to pay it forward. As daar 'n nood is, as die mense vra vir hulp, so ek weet daar is 'n probleem, dan sal ek altyd met liefde help. Maar op die stadium glo ek my meeste tyd gaan definitief in die blad in. Dankie Maritjie. Ons is nou hier so in die middel van die program. Kom ons gee die luisteraars se ore so klein bietjie rus en ons speel vir hulle een van die liedjies wat jy baie van hou. Teens jou dan se skipskop. Back up, back up. Sit jou goeikies op jou kop. Môre gaan ons weg. Ver van die ver. Skop, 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 skop. Wanneer hou die dinge op? Swaar kry len het voor. Die blou berge oor. Hoofverberg se mens as ek gebore op die plek skop skop nes my pa en sy pa oor. Hier deur die duine loop ons se spore. Hier op die beach, hier langs die see, is ek gedoog. Maar wat ken ek anders, as die blauwe damse branders, die wolke en die winde, wat hier waai. Verkoop jou boekie, pak op jou goeikies. Sê maar so lang, skop, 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 sê goodbye. Lange rand, of die rechte rand, wat se kant lê die plekke misverstand. Se bleef meneer, ach, sê toch weer, is dit die pad wat ons moet more vat. A stukkie lê hier en een stukkie leed daar. Die stukkies van my lewe, hulle leed baie die mekaar. Tel op, tel op, vir Shorty en vir Bob. Gaan al vir Appie en hou die kinkie hier toch op. Maar wat ken ek anders, as die blauwe damse branders, die wolke en die winde, wat die waai. Verkoop jou boekie, pak op jou goeikies. Sê maar so lang, skip, skop, skip, skop, sê goodbye. Go, skip, skop, skip, skop, sê goodbye. Hoe beskryf jy sukses? Ek is 'n absolute voorstander van sukses kan nie gemeet word nie, jy kan dit nie koppel aan geld nie, jy moet gelukkig wees.
As jy gelukkig is met wat jy doen en hoe jy dit doen, dit is wat vir my sukses is. As ek in die aand gaan slaap en ek weet ek het 'n goeie dag gehad, dan weet ek dit was 'n suksesvolle dag gewees. Ja, dis lekker om in die aand te gaan slaap en te dink jy het 'n verskil gemaak in iemand se lewe. Maar hoe laat jy mense weet dat jy het produkte wat 'n verskil kan maak in hulle lewe? Met ander woorde, hoe werk jou bemarking? Margaret, ek gebruik redelik platforms om die produkte te adverteer. Ek het 'n broadcast groep, daar word al ons nuwe produkte bekendgestel aan bestaande kliënte. Dan het ek ook die brosjure wat ek gebruik om uit te stuur na nuwe kliënte, laat hulle sien wat is die res van die produkte wat ons het, want partykeer sal iemand jou kontak vir sê nou maar 'n pakkie kollageen en dan praat jy en jy vertel en jy vertel al van al hierdie verskillende produkte wat ons het en ek laat maak vir my advertensies oor die produkte wat ek ook uitstuur, wat ek sit op die Jeffreys Bay Facebook blaaie en daar kry jy nogal redelike terugvoer van mense. Vir my is dit belangrik om ook om die naam Peer at Echo Health daar buite te kry en ek nooi mense om sy Facebook blad by in te skakel, want dit is waar jy dan die mense nuuskierig kry en hulle begin vra en hulle begin wonder. So ek sê altyd vir nuwe agente ook, kry die mense om by die blad aan te sluit. As hulle op die blad is, dan is jou kop deur, dan begin hulle vra en hulle begin lees oor jou produkte en hulle wil meer weet. Baie belangrik, hoor. Ek glo daaraan dat jy jouself moet bemark. Dit help nie, jy het al hierdie fantastiese produkte en niemand weet wie Maritjie is nie. My naam en Peer se produkte moet uitstaan. En jy kan slegs daai tipe sukses behaal in jou verkope as jy jouself verkoop, as jy jouself bemark. Mense wil nie by iemand koop wat nie hulle produkte ken nie, wat nie weet wie jy is nie, wat nie weet van waar jy is nie. Ek vir my bly, word of mouth, is seker die heel, heel beste manier om produkte te verkoop. Ek wil hê my kliënt moet sê, kontak vir Maritjie, Maritjie gaan jou help. Hulle hoef nie eers te sê, sy het wonderlike produkte nie. Hulle moet net jou naam sê. En glo dat Die diens wat jy aan hulle gelewer het, gaan jy lewer aan hulle vriende en hulle familie. Maar ek daar steek so baie waarheid in dit wat jy nou gesê het. En ek dink dit gaan oor die integriteit van die agente. Jy het vir hier 'n stukkie gestuur wat sê, "Your smile is your logo. Your personality is your business card. And the way you make others feel is your trademark," said by an unknown person. En dit is so vreeslik baie waar. So hierdie awesome personality wat jy het, Maritjie, vertel vir ons van 'n spesiale geval of 'n persoon of iemand wat jy gehelp het op jou manier en wat was die uiteinde daarvan? Margaret, verlede jaar een of ander tyd het een van my kliënte wat eintlik net gesigsprodukte by my gekoop het al, sy en haar man al twee COVID gekry en soos ek vroeër gesê het, ek gaan Dinsdag en Donderdag Jeffreys Bay toe om af te lewer en hierdie Saterdagoggend toe sit ek my koffie en drink en ek lees van die twee mensies wat so siek is met COVID en ek gaan toe en ek maak 'n COVID combo by mekaar en ek klim in my kar en ek gaan klop aan hulle deur en ek gee vir hulle die COVID combo en ek sê drink asseblief net hierdie goed en dit het hulle gehelp, nommer 1. Nommer 2, sy het dit op Peer se Facebookblad gesit. Nommer 3, sy het dit op haar eie Facebookblad gesit. Nommer 4, sy het vir klomp mense vertel van wat ek gedoen het en wat die produkte vir hulle gedoen het. En ek het dit geskenk en die verkope wat ek teruggekry het, was 10-maal meer as die skenking wat ek gemaak het. Sjoe, dis 'n kosbare getuienis, nê? Ons het so rukkie terug gepraat van pay it forward. Dit is mos maar die beginsel, wat jy saai, sal jy maai. Maritjie, vertel vir my, wat sien jy as jou uitdagings? Margaret, beslis die quick fix uitdaging. En daarom is kommunikasie met jou kliënt ongelooflik belangrik. Hulle moet weet wat om te verwag
en hulle moet weet dat die produk nie oornag gaan werk nie. Dis nie 'n pynpil nie, dit is iets wat jou liggaam aan moet gewoond raak. En ook die een ding wat ek altyd sê is, hoe lank het dit jou gevat om hier te kom? Hoe lank is jou liggaam nie okay nie? Hoe lank het jy jou liggaam verkeerd behandel? En dan kan jy nie verwag dat 'n natuurlike produk 2 of 3 dae gebruik en jy kry onmiddellik resultate nie. So ja, ek glo maar aan kommunikasie. Ek glo maar om eerlik te wees met mense en reguit te praat. Dit help nie jy probeer vriendelik wees en verwagtinge skep wat nie gaan gebeur nie. So ek dink reguit oop lyn kommunikasie, dit is die enigste manier hoe jy so uitdaging kan oorkom. Maritjie, het jy een kliënt wat vir ons kan vertel watter verskil die produkte in sy of haar lewe gemaak het, en sal jy dit asseblief met ons deel? Margaret, ja, ek stuur vir jou 'n boodskapie van een van my kliënte, Mariana Brits, wat elke maand produkte bestel. Sy is woonagtig in Umtata en ek stuur elke maand haar voorraad vir haar met Postnet. Ek dink ek is die lopende advertensie vir Peer se produkte, Margaret. Ok, kom ons begin by die begin. Ek gebruik colostrum, fulvic acid, probiotica om my immuun te bou. Dan gebruik ek kollageen, natuurlik, want ek is oud. En kerisemoer, want ek is oud. Ek het beentjies wat verkalk in my regterhand. En weet jy, nee, as ek daai tydjie vergeet, die mens mos my man, en dan vir 'n dag of 3, dan drink jy nou nie al jou kapsules nie, en dan is daai pyn in daai hand weer terug, dan kan ek nie voorraad uitpak uit 'n boks uit nie. So beslis kollageen en kerisemoer, daai sit ek saam, dan drink ek my vitamines, vitamin D en sink. En dan die goedjies wat ek bysit is my liver cleanse, my magnesium pilletjies, die Epsom salt pilletjies, om al die werke lekker te laat werk, en cell health protector. Hom drink ek nou al van dat die hele ou COVID story uitgekom het, drink ek nou my elke dag my cell health protector. Ja, en natuurlik met al my diere kan ek nie sonder multi-active gaan nie. So ek sal sê daai is seker die produkte waarop ek al my geld spandeer, al my geld, hoor. Mariana Brits, baie baie dankie dat jy bereid was om met ons te gesels. Dit was lekker om na jou te luister, en ons hoop dat hierdie nuwe lewenstyl, hierdie nuwe manier van gebruik en gesond wees van produkte vir jou geweldig baie gaan help. Nogmaals dankie. Dankie Maritjie. Dankie vir alles wat jy vir haar doen. Maritjie, ek het amper klaar vrae gevra, maar nog nie heeltemal nie. Deel met my jou doelwit van jou depot in jou pakhuis, so vir die volgende jaar of 2. Margaret, my doelwit met my depot en pakhuis is groei. Absoluut, om die besigheid te groei van waar ek nou is tot waar ek volle potensiaal kan bereik. En dan die ander doelwit is om te help, om mense te kan help met kennis, die agente met om so vinnig as moontlik hulle bestellings by hulle uit te kry, en ek wil net 'n verskil maak. Ek kan onthou, ek was net so uit universiteit toe ek begin werk, toe vra Jan Jordaan, wat daai tyd die ouditeur-generaal was vir my, wat is jou motto van jou lewe? En ek het vir 2 weke geloop om terug te kom met die sinnetjie, want ek wil 'n verskil maak. En hy vra toe vir my, wat se verskil wil jy maak? En dis nou nog baie keer vir my iets waar ek moet dink. Ek wil 'n verskil maak, maar wat is die verskil wat ek wil maak? Maar ek moet regtig sê dat die opsie wat ons het met Peer se produkte gee vir ons die geleentheid om werklik 'n verskil te maak. Maritjie, baie baie dankie dat jy met ons gesels het. Gee gou vir my so vir Oula as jou kontak op besonderhede, en ook wat 'n spesiale liedjie ek vir jou kan speel. Onthou, my naam is Maritjie, my nommer 083-458-9773. En as daar enige van my kliënte is wat luister na hierdie opname, ek is baie bly julle het ingeskakel, en as daar potensiële kliënte is vir die Jeffreys Bay omgewing, skakel my gerus, kontak my, ek help altyd waar ek kan. Dis dan ook my voorreg om af te sluit met jou laaste versoekie, Angels Above Me.
gesing deur Stickfigure. En dit was Maritjie. Maritjie Lop. En dit was Margaret wat met haar gesels. Run, run, river, carry me home to the ocean. The river and the road, take me home to the ocean. The friends in my life like stars in the sky, leave the lights on. I'm trying to get back home, the river keeps on flowing to the ocean. The angels above me, they sing that they love me, oh, oh. I'm traveling alone, so far from home and low. Oh, no angels, hey angels, please don't leave. I'm trying to get to her with the love she deserves, Lord. Singing tunes for you. When the stars are aligned, like the colors in your eyes, greens and blues. It's not when the weather will always be together, it's true.